Ons het pas afgelopen vakantie bietjie uit die beschaving uitgegaan om vakantie te hou. Ons was daar nabij Kosiese omgeving, daar bij Black Rock. Dit is een plekje wat eigenlijk net met een 4x4 bekombaar is. So dikwijls as ons strand toe gery het, moes ons juist net met een 4x4 rij. Ons het baie keer vastgeval, ons is, moes onszelf uitgrawe in die sand, en ons het baie keer ook verkeerde paaie gevolg. Dat is ongelooflik baie kronkelpaaikies en afdraaien, en ons het baie keer bij verkeerde bestemmings uitgekom, omdat ons niet geweet het wat er pad om te volgen nie. Gelukkig het ons van Nkosi ontmoet. Nkosi is een gids in die omgeving en hij het ons baie gehelp. Hij het ons niet net gehelp om strandsambrele strand toe te dra of die speelgoed van die kinders op te tel as hulle klaar gespeel het op die strand nie. Maar Nkosi se beste eigenschap was dat hij geweet het waar ons moes ry. As daar vurk in die pad gekom het, het hy sy stem gehoor. Right sir of left sir. Dit het ons baie gehelp en baie gemoedsrus gegee. En toe het my dadelijk laat dink, sou dit nie in hierdie lewe lekker makkelijk kon wees, as ons net achter onze stem kon hoor sê, hier is die pad, loop hier langs nie. Dat is echter een tekst in die Bijbel in Jesaja 30 vers 21 wat sê, as jy die rechte koers verlaat, sal jy achter jou stem hoor sê, hier is die pad, loop hier langs. Maar wat is die stem? Die stem is eigenlijk vir ons niks anders as die Gees nie. Die Gees wat met ons praat, dier ons gewete, dier ander mense wat vir ons raad gee, of mense wat as gids in ons levens optree. Ek dink ons is net nie meer sensitief genoeg vir daardie stem nie. Ons wil baie keer net ons eie koppe volg, en dan eindig ons baie keer met probleme op. Ja, ons het ook met Nkosi op die rechte pad dikwels stompe gekry wat oor die pad geval het, en dan moes ons een ander pad volg. Maar tenminste het ons gewete, ons beweeg in die rechte richting. Mag jy in 2023 sensitief wees vir God se Gees, wat dier jou werk of dier ander mense met jou werk, sodat wanneer jy die regte koers verlaat, jy stem achter jou sal sê, hier is die pad, loop hier langs, sodat jy die weg kan vind, die weg, Jesus Christus. Kom ons bid saam. Ons almagtige God, Hemelse Vader, ons dankie dat ons vandag hier saam kan wees, en dat ons in hierdie nieuwe jaar tot u kan bid en kan vragen dat u ons sensitief sal maak vir u stem, vir u Gees, sodat wanneer ons die rechte koers verlaat, ons sal hoor, hier is die pad, loop hier langs, sodat ons pad langs kan wandel en die weg kan vind. Jesus Christus, daarom bid ons dit ook in sy naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het, die by die kerk aanlyn. Ons is in die begin van een nieuwe jaar. As dit vir jou moontlik is, jy weet al, deel hier die evangelie met ander, sodat ons mense op die pad kan ontmoet, sodat ons allemaal die weg kan vind, Jesus Christus. Tot de volgende keer.